Goeiemôre graad 10, ons kyk dan vandag na die grafiek van y is gelijk aan cos x. Ons gaan vir y gelijk aan cos x teken vir die interval 0 tot en met 360 grade. Kom ons kyk hoe werk dit weer op die sakrekenaar. Ek sit my sakrekenaar aan. Ek kies dan soos altyd mode. En dan kies ek die table mode en dan sleutel ek nou in cos alpha x, begin by 0 grade, ek stop by 360 en vir die cos grafiek step ons altyd met 90 grade. Ook omdat die periode van die cos grafiek 360 grade is, daarom gaan ons step met 90 grade, want 360 gedeeld deur 4 gee vir my 'n step van 90 grade. En dan sal jy sien as jy dan op jou sakrekenaar op jou tabel gaan kyk, dat by 0 grade is die grafiek 1, by 90 is hy 0, by 180 min 1, by 270 0 en by 360 is hy gelijk aan 1. As ek dan my grafiek gaan teken, dan kry ek dan nou by 0 grade die 1, 90 0, 180 min 1, 270 0 en 360 1. En dan teken ek my grafiek dan nou met 'n netiese kurwe en jy sal dan nou baie duidelik kan onderskei tussen die sin en die cos grafiek. Die cos grafiek lyk soos 'n cos bakkie en daarom is die cos grafiek dan altyd in hierdie vorm of so om en as hy natuurlik negatief is, dan gaan hy anderster omloop, so dan is dit 'n omgekeerde cos bakkie. Kyk na die eienskappe van hierdie grafiek. In die eerste plek het die grafiek weer 'n periode van 0 tot 360 grade, want dan kom een volledige cos grafiek in 360 grade voor. Die tweede ding is die amplitude. Die amplitude van hierdie grafiek is natuurlik ook 1, want hier is my ewewigsposisie en hy wyk 'n maksimum uit 1 na die onderkant toe en dan ook 1 na die bokant toe. Ek het maar net weer vir jou die definisies gegee van 'n periode, een volledige cos grafiek in 360 grade en 'n amplitude die maksimum uitwyking vanaf die ewewigsposisie. Presies dieselfde as by die sin grafiek. Dan het die cos grafiek 'n minimum waarde by minus 1 en 'n maksimum waarde daarby plus 1. My ewewigsposisie is hier by y gelyk aan 0. Die ewewigsposisie is altyd presies in die middel van die grafiek, né? En soos ek nou reeds gesê het, die maksimum en die minimum waarde. Wat is die uitwerking van A op die grafiek y is A cos x? Nou, ons gaan drie grafieke teken op dieselfde asestelsel en kyk mooi, ons teken dit nou van min 360 tot plus 360 grade. So, ons gaan vir cos x teken, vir 3 cos x en vir 5 cos x en A verander dan van 1 na 3 na 5. Kom ons kyk hoe lyk dit op die sakrekenaar. Het weer mode, jou table mode en jy lees dan in. Ek gaan eerste vir cos alpha x inlees, is gelijk aan, ek begin by min 360, stop by 360 en ek step nog steeds met 90, want is 'n gewone cos grafiek. Kyk nou mooi wat kry ons daar, min 360 ensovoorts. En die amplitude is die heel tyd 1. Ek lees nou in vir 3 cos alpha x. Sluit die hakkie is gelijk aan. Ek begin weer by min 360, stop by 360, step met 90. En nou kry ek 3, 0, min 3, 0, 3, 0, min 3, 0 en 3. So amplitude is 3 en my maximum is 3 en my minimum is minus 3. En laastens sit ek aan in vir 5 cos alpha x. Ek begin weer by min 360, stop by 360, step met 90 en nou is my amplitude 5.
So ek het 5, 0, min 5, 0, 5, 0, min 5, 0, 5. So as ek dan nou my grafieke gaan teken, dan het ek in die eerste plek dan nou hier so 0 grade 1. Dan het ek 0 grade 0. Ach, ek bedoel 90 grade 0. 180 is hy min 1, daar is hy weer by 0 en by 360 is hy 1. Na die ander kant toe, by min 90 is hy 0, by min 180 min 1, by min 270 0 en by min 360 min 1. As ek kyk na die 3 cos x, dan begin hy daar by min 360 by 3, dan is hy by 0, dan is hy by min 3, 0, 3, 0, min 3, 0, 3. En die 5 cos grafiek precies diezelfde. Dus we beginnen hier so bij 5, dan is hij bij 0, dan hier bij min 180 is hij min 5, dan heb ik weer 0, bij 0 graden is hij 5, dan gaan we weer naar 0 toe, dan is bij minus 5, weer 0, en dan laatstens 5. En je teken je cos grafieke dan nou door. So as jy nou mooi gaan kyk, sal jy sien jy het nog steeds een volledige kosgrafiek in 360 grade. So in die hele interval het ek nou 2 volledige kosgrafieke. Kom ons kyk na die eienskappe van hierdie grafiek. In die eerste plek is die eienskap wat ek dan nou hier gaan kry, dat cos x 'n amplitude van 1 het. So hierso het ek 'n maksimum uitwerking van 1 van die ewewigsposisie af. So maksimum 1 en 'n minimum minus 1. Y gelyk aan 3 cos x het 'n amplitude van 3, so hy het 'n maksimum van 3 en 'n minimum van minus 3. En dan y gelyk aan 5 cos x het 'n amplitude van 5 en hy het dan 'n maksimum van 5 en 'n minimum van minus 5. A dui dan nou weer eens aan wat die amplitude van die grafiek is en dit sê dan ook vir ons die maksimum uitwyking vanaf die ewewigsposisie. En die periode van die grafiek is almal 360 grade. Want daar kom een volledige kosgrafiek in 360 grade oor. Voor in die 720 grade is daar 2 volledige kosgrafieke. Gee dan nou die waardeversameling van elke grafiek. Kom ons begin met y gelyk aan cos x. By waardeversameling begin daar by min 1 en dan is dit al die y-waardes tot by 1. So ek kan met ander woorde sê, y is groter gelyk aan min 1, maar kleiner of gelyk aan 1. Y element van die reële getalle. Vir y gelyk aan 3 cos x begin my grafiek se waardeversameling by min 3 op die y-as. En dan is hy gedefinieer vir alle y-waardes tot en met plus 3. So ons gaan sê, y is groter of gelyk aan min 3, maar kleiner gelyk aan 3 met y element van die reële getalle. En dan vir y gelyk aan 5 cos x, daar begin my waardeversameling by min 5. En dis dan alle y waardes tot by plus 5. So daarom sal ons sê y is groter of gelyk aan min 5 en kleiner gelyk aan 5 met y element van die reële getalle. Jy kan dan vir my die volgende huiswerk dan nou gaan doen weer in jou tweede vraestel skrif. Ons gaan die grafiek teken van min cos x, min 2 cos x en min 3 cos x vir daardie selfde interval as wat ons nou die gewone cos grafiek geteken het. Jy gaan vir my die maksimum en die minimum punt van elke grafiek net neerskryf. Jy gaan ook vir my die amplitude van elke neerskryf. Jy gaan vir my een keer die periode neerskryf en die periode vir almal is precies dieselfde. En dan gaan jy elke grafiek se waardeversameling ook vir my neerskryf.